Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels vanmôre oor oud word. Wel, oor keer om oud te word. Ons wil maar almal ons bietjie jonger lyk. En ons gesels met Dr. Gys du Plessis van Larga Vita. Ons kuier bietjie oor anti-veroudering, teenverouderingselemente en dinge wat 'n mens kan doen om jou daarmee te help. Goeiemôre, dok. Goeiemôre. Môre. Welkom, welkom, welkom. Kom ons praat bietjie oor ons trek weg by die inflammasiegenerasie. Jy sê ons is deel van 'n inflammasiegenerasie. Ek weet suiker is altyd 'n ding, sê nou mos, wat inflammasie Ag, dit voel vir my alles gee vir mens inflammasie, Peer. Ek kyk net vir 'n sjokolade, dan inflammeer ek. Ja, die tragedie is ons leef in 'n era wat ons absoluut gebombardeer is met verskriklike omgewingsbesoedeling. Ons neem gifstowwe te veel in. Ons neem vreemde hormone in ons kosse, in ons vleis in en al hierdie elemente val ons liggaam so aan dat ons liggaam ontsteek as gevolg van dit. En dit gee dan versnelde veroudering. Wat is oksidatiewe stres en wat se effek het dit op ons lywe? As jy ons liggaam se selle sien as klein fabrieke en hulle is baie besig, dan ontstaan daar vonke in hulle. Die vonke is oksidasie as gevolg nou van al hierdie vreemde elemente en gifstowwe en alles wat inkom. Hierdie oksidasie maak dat daar inflammasie ontstaan in die selle. So en dan noem jy dit reaktiewe oksidatiewe spesies wat dan die skade direk aan ons selle veroorsaak, het sy aan die membrane of aan die DNA, en daai skade DNA membrane is dan uiteindelik wat dan weer lei tot versnelde veroudering en vroeëre kankers en meer kankers. Jy sien op 'n DNA vlak die skade wat dan natuurlik deurgaan tot op veroudering. Maar kyk, 'n mens moet dalk seker ontslaa raak dan van, of ten minste dit probeer vermy, die gifstowwe. Daarvoor moet 'n mens detox, né? Nee? Ja. Mens hoor baie dat jy moet versigtig wees met 'n detox-stelsel, 'n radikale detox. Kan 'n mens op 'n daaglikse basis detoksifikasie doen? Die liggaam is ongelooflik mooi gerad om al hierdie elemente wat so inkom in die aanslae te werk. Wat inkom, die liggaam wil dit neutraliseer en hy kan, en dit word hoofsaaklik in die lewer gedoen, word die ontgifting gedoen, want die element wat inkom moet onskadelik gemaak word, geneutraliseer word, dat hy in die liggaam kan uitgeskei word in urine of in stoelgang of in sweet, en dit noem mense die ontgiftingsproses en ons kan dit baie aanhelp. O, oh, wonderlik, dis goeie nuus. Nou ek weet, haarverlies en fyn lyntjies op die vel is nou maar die grootste goeters wat met veroudering gepaard gaan en wat vir mense baie erg is. Maar is dit waar, wat se effek het inflammasie en hormonale veranderinge op hierdie verouderingsdinge? Geweldig, want soos gesê het, enige inflammasie wat ontstaan, ons praat nie eens van aging nie, inflammaging. Enige inflammasie veroorsaak direkte skade aan die sel, veroorsaak direkte skade aan die DNA, veroudering, veroudering. Maar en daai hele proses, jy kan dink hare, naels, vel, ons gaan agteruit en terwyl aan die ander kant hormone is weer verantwoordelik vir instandhouding van alles. So dit keer die destruksie. Dit beperk, dit hou die intaktheid van die vel en die hare in stand. Ja. Ek sien daar agter jou, dokter, op die bord hierdie kollageen en NAD+. Kollageen. Dis nou al 'n ding wat baie baie lank by ons is en wat mense weet werk, nie waar nie? Verseker, kollageen, dis die bousteen, dis die gom van ons weefsel. Dis dit wat ons bymekaar hou, ons intak hou. En maak nie saak wat hare, naels, vel, been, kraakbeen is nie. Dis integraal, dis die struktuur waarom alles gebou word. Sonder ons kollageen, ons is net 'n hoopie anorganiese stowwe in water. So dit is geweldig geweldig belangrik vir instandhouding van al die strukture. En hulle sê dat kollageen help om jou vel gesond te hou. Nee, is dit die hoofdoel van kollageen? Nee, vel is verskriklik belangrik, want in 'n vel sien 'n mens die agteruitgang as daar nie kollageen is nie, maar dit is vir hare, dit is vir naels, dit is kraakbeen, dis vir been, dis alles, dit is ons hele, ons is gebou rondom kollageen, ons hele liggaam. En NAD+ se effek saam met kollageen? Geweldig, want NAD+ is hierdie alomteenwoordige kofaktor in die selle wat elke oomblik van elke dag vir elke sel energie gee. Krities energie elke oomblik. Nie net dit nie, dit beskerm die DNA integraal dat die DNA nie agteruit gaan. DNA wat agteruit gaan, ouer sel, makliker kanker. En dit help in die ontgifting ook nog. So NAD is die mees kritiese kofaktor. in 'n sel se hele handhawing. Dit is fascinerend, Dok Gys. Jy praat nou hier oor dinge van voorkoming. Is ons in 'n tyd wat veral dokters se behandeling begin verskuif na reaktief na proaktief toe? Is daar 'n verskywing in behandeling oor die algemeen? Geweldig, want en ek is jammer om te sê, die inisiatief kom nie eintlik van ons af nie, maar die mens van vandag weet so baie, is so blootgestel aan soveel kennis, kan soveel bronne raadpleeg en hulle is bewus van wat maak ons gouer siek, wat maak ons kronies siek, wat verouder ons. En elke dag in my praktyk sien ek mense wat kom en sê, "Dis julle moderne medisyne is oulik. Ja, pil vir 'n siekte, maar help my voorspel, wat kan ek kry? Help my voorkom dat dit nie gebeur nie. En sê vir my persoonlik, wat moet ek doen, lewenstyl, aanvulling gewys, om hierdie kroniese siektes en veroudering te voorkom of ten minste te verstadig?" So dit gaan oor teen veroudering, maar ook oor gesond oud word. Ja. Watse produkte vervaardig Larga Vita wat vir hierdie goed werk? Spesifiek twee groot produkte. Een is NAD+, wat bestaan uit NAD, die kern bestanddeel, met 18 ander bestanddele wat gemik is op veroudering verstadig, voorkoming van kankers ensovoorts, en dan Kollageen Plus, wat 'n unieke kombinasie in die wêreld is van die regte peptiede met eiersel, eiermembraan in dit en dan ook natriumpyruvaat. Dis die twee groot produkte. So met ander woorde, die NAD+ is die boublokke of die brandstof van die DNA-sel, nie waar nie? NAD is 'n kofaktor binne in die sel wat die hele energieketting in die sel elke oomblik in stand hou. Ons het 'n kritiese volume. As 'n NAD moet val met meer as 10%, is jy nie meer daar nie. Genade, so min is dit. So min. En kollageen, net, ekskuus, net om weer vir my seker te maak. Kollageen, bind dit die selle aan mekaar? Dis die boustene. Niks kan energie hê wat nie bestaan nie. So die kollageen hou die hele struktuur bymekaar en NAD verskaf die energie vir die hele struktuur. En hierdie twee saam werk dan goed vir ontgifting. Hoe werk dit? NAD is spesifiek, die hele kompleks is so saamgestel. Behalwe dat NAD plus die kofaktor help met ontgifting, die ander 18 bestanddele, daar's een kompleks wat byvoorbeeld 6 bestanddele is wat net daarop gemik is om juis die lewer te help, want die lewer is die groot ontgifter, om die lewer te help om ontslae te raak van die xenohormone, die vreemde hormone, van die gifstowwe, van die elemente wat inkom. En so dis gemik daarop, terwyl die ander kompleks is meer gemik op die inflammasie. So dis hoe dit werk. Ah, so die inflammasie raak ook minder as gevolg van die ontgifting daarvan. Ja, want wat doen 'n gifstof? Hy maak vrye radikale vonke, ontsteking, skade aan selle, DNA, vinniger veroudering, makliker kanker. Makliker kanker. Dit is nogal 'n baie belangrike punt wat jy maak, dokter. Die veroudering gaan nie net oor jou hormone of oor jou vel nie. Dit gaan ook oor die mediese toestand wat kan geaktiveer word, die negatiewe wat kan geaffekteer word, nie waar nie? Absoluut. Want dit is die skade wat jy kry aan DNA loop die pad van meer infeksies, makliker kankers opdoen, makliker agteruitgaan in selle se verouderingsproses. Nou kollageen. Ek moet terug kollageen toe. Dis nie net vir die vel belangrik nie. Jy sê nou dit is die bousteen wat alles in mekaar hou. Is dit op alle vlakke van been, alles? Ek dink byvoorbeeld vir jouself, jou vel is baie belangrik, want dis waar ek sien. Maar waar sien ek nog hoe oud is jy? Hoe jy loop. Jou Want jou beendigtheid. gewrigte. As jy begin hinkepink en sukkel, dan weet ek jou gewrigte is oud. So En dan die vir dit hele ook. kraakbeen voer elke gewrig uit. So dis vel, ja, daar sien ek hoe word jou gewrigte, ek sien hoe loop jy, hoe swaar kry jy. En dit is aan al die strukture. Die kollageen kan daarvoor ook help. So Larga Vita se produkte, kan 'n mens sê dis meer vir vrouens of vir mans? Want daar's mos nou goeders wat sê hierdie is vir mans en die is vir vrouens. So is dit vir 'n spesifieke geslag? Ek het nog in my hele loopbaan gesien dat net vrouens verouder nie. En inteendeel, mans verouder vinniger as vrouens. So as ons regtig moet sê ons dit klem lê, wie moet dit gebruik en gou gebruik en meer gebruik? Eintlik die mans. Wow. Nou ja, toe Peer. Nou maar goed, ek luister. Dankie, Dok Gys. Kollageen verskoning. Daar's geen verskoning. Ja, kollageen verskoning. Dankie, Dok Gys, 'n plesier dat jy hier was vanmôre en vir ons 'n bietjie inligting gedeel het spesifiek oor NAD+ en kollageen. Baie dankie, Ene. Nou ja, daar is Larga Vita se produkte. Indien jy enigiets meer wil weet van Larga Vitas se produkte vir teen veroudering, is dit baie eenvoudig. Gaan net aanlyn na Larga Vita, Larga, largavita.co.za. Nou ja, as ons terugkom na die advertensiebreek, dan gesels ons met Brandon Miles.